Hi daar, ek hoop dit gaan baie goed met jou daar waar jy jouself bevind en na hierdie video kyk of luister. Kan jy glo dat met al hierdie deemekaarigheid in wat hierdie jaar met ons gebeur het, voel ek nog steeds vir my asof die jaar net so onder ons uitgaan. Dit gaan net so vinnig, net soos al die ander jare. Maar ons gaan vandag weer 'n bietjie gesels en ek wil 'n bietjie met jou praat oor gebed. En my tema vandag is bid gereeld, en wat ek daarby bedoel is, ons moet so in die gewoonte kom, dat ons aanhoudend bid, gereeld bid, ons hele leefwyse van hoe ons leef, moet 'n manier van gebed wees, ons moet gedurig ingeskakel wees, gefokus wees, aandagtig wees, wanneer God met ons praat, of ons iets wil wys, en dat ons ook met hom praat, en so met hom, een verhouding is. Nou Jesus het gereeld vir sy disippels gebid. Dit was vir hom baie belangrik dat hy sy mense, toe hy op aarde was, aan die Vader opdra. Vir beskerming, vir wysheid, en al die dinge, maar hy het gereeld vir hulle gebid. En dan een spesifieke ding, het hy vir hulle geleer, hoe ek om te bid, en ons sien dit, en jy kan het gaan lees in Lukas 18 vers 1, het hy hulle geleer, dat hulle moet aanhou bid, en nie moedeloos word nie. Nou, om aanhou te bid, wat beteken dit? Beteken dit, wanneer ek bid, dat God nie my eerste keer hoor nie, dat hy doof is, of, dat hy dalk, wil hy ons moet omsmeek, of, is het, dat, hy wil hê ons moet moedeloos word, of so, nie, glad nie. Om aanhou te bid, skep die ding vir my, soos by 'n atleet, om in oefening te kom, maar voordat jy kan deelneem aan 'n wedstryd, of 'n atletiek byeenkoms van hardloop, of so, selfs ek, wanneer ek gaan surf, is die regte ding, ek doen dit nie altyd, en nou ja, ek daar die gevolge ook al van, is, wanneer jy een sport beoefen, voordat jy die sport beoefen, moet jy jou spiere opwarm vir die sport, so dat jy nie jou spiere seer maak nie. Nou, dit is die gedagte wat hier so opkom, dat wanneer ek aanhou bid, kom ek oefen my spiere, ek maak myself gereed, so dat ek gefokus kan wees, en so dat wanneer ek dit doen, om te bid, ek reg sal wees, om te bid. En dit is wat ons moet doen, ons moet nie ophou, om aanhou te bid nie, want aanhou bid, maak vir my, dat ek meer skerper sal wees, om God te hoor, en ingeskakel te wees, in dit wat hy vir my wil wys, of vir my wil sê. En daarom moet ons nie moedeloos word nie. En ons moet nie denk dat God ons sterg, wanneer ons moet aanhou bid nie. Dit is juis so dat ons, want hoe meer ons aanhou bid, hoe meer gefokus raak ons hoe meer sensitiewe raak ek, om te hoor en te sien, wat God ons antwoord, wanneer ons bid. Maar jy sien, baie keer bid ons so, en ons hele gebeds uitkyk in die lewe is so, ons vraag, en dan verwag ons antwoorde, maar ons verwag die antwoorde wat ons wil graag hoor, en is dan nie sensitief wanneer God vir ons ander antwoorde gee nie, soos bijvoorbeeld, ons bid vir iets, en ons verwag ja, maar God sê nee, maar ons wil nie die nee hoor nie, maar wanneer ek dan geoefen word, en ek hou aan om te bid, hoor ek, wanneer God vir my antwoord, en aanhou bid, skep vir my die deursettingsvermoë om 'n deurbraak te bewerkstellig in my lewe. Nou Jesus, kom, en net nadat hy opgestaan het, vertoef hy nog 40 dae met die disippels voordat hy in die hemel opgeneem is. En natuurlik in die 40 dae het hy baie belangrike dinge, of die belangrikste dinge vir hulle gesê, maar dan bid hy vir hulle gebed. Hierdie een gebed wat opgeskryf is in Johannes 17 vers 11, en ek wil dit gou vir jou lees. Hy bid vir hulle en hy sê,
Heilige Vader, bewaar hulle in U naam, die naam wat U my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. God bid vir sy disippels. Jesus bid vir sy disippels na die Vader toe. En dan sê hy, hy bid dat hulle opgepas sal word in die naam wat hy vir Jesus gegee het. Maar dis nie net die naam wat hy vir Jesus gegee het, na wie toe hy vir sy disippels bid en sê, jy beskerm hulle nie. Maar daar die selfde naam is ook aan my en jou gegee. Dis, wanneer ek en jy bid, kan ons verseker weet, dat ons hierdie gebed kan bid om te sê, net soos wat Jesus gebid het. En dit is, Heilige Vader, bewaar daar die persoon, of sy naam Leon is, en of sy naam Piet is, en of sy naam Jan is, of Mari, of wie ook al, bewaar daar die persoon wat U aan my gegee het, want ek en jy behoort aan God. Ons behoort, ons is deel van die familie van Jesus Christus, en daarom is die hierdie gebed wat hy vir die disippels ook gebid het, ook vir my en vir jou. En dan sluit hy af om te sê, jy bewaar hulle, so dat hulle net soos ons, en dan bedoel hy, soos wat Jesus en die Vader is, een kan wees. Ons hoef nie te voel, ons is alleen nie. Ons hoef nie te voel, dat ons alleen die moeilikheid gaan nie. God is met ons. Want Jesus se gebed is net soveel krachtig, destijds toe hy vir die disciples gebid het, as wat het vandag vir my en vir jou is. Vader, bewaar hulle, want in U naam sal U hulle beskerm. En een baie belangrike punt, wat ons kan leer uit die gebed wat Jesus gebid, is dat hy ingeskakel is by sy bron. En wat is sy bron? Sy bron is God, die Vader. So dat hulle dit sal verstaan, soos wat ek en U een is, hulle ook een met U kan wees. Dis sê Jesus, en hy bid en hy sê, Here, ek bid dat jy hulle beskerm, maar ek bid ook, Here, dat hulle sal verstaan soos wat ons een is, hulle ook ingeskakel kan wees by U. En dat wanneer ek ingeskakel is by U, ek in toegang is in gebed, ingeoefen is om te hoor wat U vir my wil sê. Gebed is nie net die retorieke afhandeling van woorde nie, maar dit is 'n verhouding wat ons met die Vader instaan, waar ons hoor en ervaar dit wat hy met my en jou wil deel. So my uitnodiging aan jou is, kom ons word ingeoefen in gebed, sodat ons gefokus kan wees, sodat ons sensitief kan wees vir die inspraak van God in ons lewens. Maar dan ook, moet jy weet, dat die eindste gebed waarmee hy gebid het, net voordat hy opgevaar het die hemel in. Dat Jesus bid en sê, Vader, beskerm hulle, daar die beskerming vir my en vir jou ook is, en dat ons ook ingeskakel is, een is, deur Jesus Christus, met die Vader, want ons is in hom. My gebed aan jou is, dat jy sy krag, sy beskerming, en sy nabyheid sal ervaar in jou lewe op hierdie oomblik, daar waar jy jouself bevind. Kom ons bid saam. Ja, baie dankie, dat ons hierdie gebed kan bid, en ek wil ook bid en aansluit en sê, Here, dankie, dat ons kan bid en sê, Vader, beskerm ons in U naam, want ons is een deur Jesus Christus met U. Wil ek vir elkeen bid, Here, waar wie ook al in 'n situasie is, of voel dat God hoor my nie, maar dat hulle
die deurbraak sal kry in hulle gebedslewe van aanhou bid om te hoor die stem van God in hulle lewe. Hoe kan sy God met hulle sal kommunikeer, dat ons sal hoor wanneer God met ons praat. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.